Dit is Donderdag 11 Desember. Ons tema vir hierdie dag is goddelike rus. Ek lees vir jou die bekende Psalm 23 vers 2. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Dit is so asof na mate mens die einde van die jaar sien naderkom, jy jouself in 'n stroomversnelling bevind. Die wat bevoorreg is om met vakansie te gaan, moet tientalle reëlings tref. Is die diere versorg, sal iemand die plante nat maak, is ons huis veilig genoeg en hopelik gaan die krag nie af nie wanneer ons met vakansie gaan. Is die motorpad waardig? Wanneer sal ons vertrek, ensovoorts, ensovoorts, ensovoorts. Daar is so baie goed wat ons moet reël so aan die einde van die jaar. Mensdom, en dan begin jy wonder, maar wie gaan in die huis bly? Daar's net soveel dinge wat in plek moet kom. Die van ons wat by die huis bly, wonder oor die kersfunksie en wie gaan kom kuier en wie gaan kom eet. Dis eweneens 'n dolle gejaag. Wie berei watter deel van die ete voor en hoeveel mense kom, koop ons geskenke en indien wel, hoeveel geld spandeer ons daarop? By wie se huis kuier ons verjaar? Wanneer word die kersboom versier en wie gaan die kersverhaal vertel? Besig, besig, besig. Besluite, besluite, besluite en nogmaals besluite. En al wat jy eintlik net wil doen, is om te rus. Dalk is dit nodig dat jy doelbewus hierdie jaar tot rus kom. Tot in jou siel en nie net in jou liggaam nie. As dit dan moet, sal ons in die nuwe jaar weer die drade optel. Die wêreld sal nie vergaan as ons soms 'n bietjie rus nie. En 'n bietjie die goed maar op die onafgehandelde tafel sit, op die rakkie neersit vir volgende jaar nie. Ons het goddelike rus nodig. Daar's net een saak op die agenda: geniet die rus. Immers die Bybel praat van rus. Mag hierdie feesseisoen vir jou heuglik en spesiaal wees. En mag jy rus ervaar. Immers dit is waarom Jesus na die wêreld toe gekom het. Om te rus, om vir jou rus te gee. En juis mag jy hierdie feesgety die geskenk van rus uit sy hand uit ontvang. Kom ons bid saam. God, skenk my 'n rustige gees en 'n vredevolle hart. Laat u kalmte my bekommernisse stil maak en laat u krag my liggaam en gees hernie. Help my om te laat gaan wat ek nie kan dra nie en die rus te ontvang wat u gee.